aanrand vandag met ons reeks. Ons is opgeklaar met ons reeks want dit is amper Paasnaweek. Dit is nie maar baie ver nie. So ons gaan vandag praat oor toe Jesus honger was in die woestyn. Honger in die wildernis gaan ons vandag kyk en as jy 'n Bybel het, dan gaan ons kyk na die teksvers. Dit is Matteus 4 vers 2 en 3. Matteus 4 vers 2 en 3 sê: En nadat hy 40 dae en 40 nagte gevas het, het hy naderhand honger geword. Wie van julle sou honger geword het na 40 dae? Dis logies, né? Dit sou wel. En die versoeker wat in die duiwel is, het na hom gekom en gesê, as jy die seun van God is, sê dat hierdie klippe brode word. Nou volgend hoor ons, en ons het daar hele rukkie saam gestap met hierdie reeks om te hoor dat Jesus in die woestyn was, nadat hy gedoop was, het hy so toe gegaan. En juist in hierdie ding, het hy vir ons kom wys hoe hy homself kon vereenselwig met ons as mense. Hy was versoek, net soos wat ons versoek word. En daar het ons gesien hoe die duivel om probeer van die pad afbring om nie in God se wil te wees. Maar hier is die ding, dit is my eerste punt, wat belangrijk is. Ons dink altyd, dat wanneer ons versoek word, daar rooi draak met die vuur na ons toe sal kom, om ons te versoek. Ons wag al voor, dat hierdie gedoog duivel, nou vir ons in ons oorvleis is, soos wat ons groot geword het, soos Maar gesê, een kant sit die engelkie op die ander kant sit die duivelkie. En hy gaan in ons oor kom vryse, hy boetie, gesteel die lekker koekie in jou ma se blik. Nee, ons verwag dit, dit is, gaan so een eenvoudige versoeking wees. Soek. Maar baie keer, en meeste van die geval kom die duivel, en hy versoek ons met gewone goed. Gewone basisse goed wat ons as mense nodig het. Jesus was honger. Jy self gesê, hy is honger gewees. Hy was honger. Om 40 dae en 40 nagte sonder kos praat te kom, wat hulle, ander pastore wat ek daar gelees het, wat het probeer het by die dood om. Baie het siek geword, baie kon het nie maak he. Het is onmoontlik, is menslik onmoontlik om so so, as jy nie geoefen is om dit te doen. Maar in die kuis, so vir 40 dae, hy was honger. Hy het nie kos gehad, eet nie, hy was honger. En die Bybel sê, en die duivel, die versoeker het gekom en vir hom gesê, hy het hom nie verlei om te sê, jy is nie honger nie. Hy het nie vir hom met my magiese gedagtes gekom en sê, mediteer een bietjie en sê, jy is nie honger nie. Hy het sy basisse behoefte gevat, wat hy op baie oomblik was, hy was honger. En ek het gisteraand vir iemand gesê, gistermiddag, wat my gesê het. Ons moet baie keer oppas, baie pastoor, predikante of mense wat optree, want die oud met my kom praat oor, hoe is seker bekende, een ding gevat het, en is so vergeeslik het, vanuit die Bybel, wat nie eindelijk so is. Ons moet baie keer versigtig wees, dat ons goed te vergeeslik. En ons sien eindelijk keer, waar het ding vir my is. Jesus was honger, was nie een geestelike ding nie, was nie een geestelike honger op daar nie, hy was honger, hy het nie kos gehad nie. En die duivel sê vir hom, jy is honger.
Dis die duivel kom en hy sal jou altyd met jou basiese behoeftes. Daar's 'n paar basiese goed wat die mens nodig het. Jy het kos nodig. Jy het liefde nodig. Jy het aanvaarding nodig. Jy het verhoudings nodig. So kan dit aangaan. Basiese goed. Jy het erkenning nodig. Dink 'n bietjie aan al die goed waarby die by jou lewe. Hy sê vir hom, jy is honger. En hy verander die ding. Hy sê, ek sien jou behoefte. Maar kom ons verander die. Sê vir hierdie klippe om woorde te kom. Jesus kom dit doen. Hy is God, hy kom dit doen. Daar is nik meer verkeerd nie, want hy is honger. Maar hier is die ding. Die duivel doen altyd alles op 'n manier net so vir Jesus om hom weg te trek van die pad wat hy saam met God sal loop. Net soos in die tyd kom hy na Adam en Eva. God het vir Adam en Eva gesê: "Julle mag van al die bome in die tuin van eet behalwe die een boom." Wat in die tuin? Hy sê, het God gesê, jy mag niks eet. Hy het gesê, jy mag eet net van die een boom. En hy laat hulle twyfel oor die een boom. So God, as die duivel kom en hy versoek ons altyd om ons op 'n plek te bring waar ons nie meer aan God verbind sal bly. So hy sal altyd iets gebruik, want dit is die basiese behoefte van jou as mens, wat nie 'n sonde is nie. Hoor, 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 om honger te wees is nie 'n sonde nie. Om status te hê is nie 'n sonde nie. Om rykdom te hê is nie 'n sonde nie. Maar wanneer jy gesonde word, is wanneer dit gebruik word om jou weg te bring van God af. En die groot ding is die groot sonde agter hierdie versoeke wat die duivel wil probeer, wat hy baie keer met ons probeer en dit reg kry, is om jou te laat glo dat jy sonde God. En dit is in die eeuwe waar ons vandag leef, ja, selfs in die kerk, hoe jy mens hierdie gesprek voel. Daar is selfs ouens wat van die kansel af, en ek het vader het al enige luister het hy vir my gespeel, waar ou gepreek het en gesê het, hoe nie waar nie, net soos wat Jesus God is, is jy ook in God. Ken dat hy gespeel het? Want dit is wat die duivel ons mee versoek, om ons op 'n plek te bring, waar ons dink, ons is net so equal soos wat God is, en ons het nie God nodig nie. Dis wat die volk vir Jesus gedoen het. Luister, jy is honger, dit is nie 'n sonde nie, maar omdat jy God is, en jy van God afkom, sê vir hierdie klippe om brood te word. Want jy het die vermoë wat jy kan doen. Maar Jesus het verder as dit gesien. En nie toegelaat dat die duivel hom in 'n posisie kry waar hy van die pad af kom nie. Dis wat met Adam en Eva gebeur. Hulle gryp iets buite God se wil. Hulle gryp iets wat hulle onafhanklik maak van die wil en die beskerming wat God vir ons as mense het. Gryp hulle. En dis wat die duivel wil gedoen het. En hy vat hom verder en dan sê hy, en hy toets hom aan en hy sê, maar as jy my aanbid, as jy my aanbid, dan gee ek vir jou al die koninkryke. As jy my aanbid,
Ek toets jou. Jy het nou my gewys dat jy dit nie jy wil in God se wil wees. Jy hoef nie die klippe in die boot te vang nie. Aanbid my en ek gee vir jou alles. En dis baie keer wat ons as mens onweet te doen. Ons baie keer in ons dade wat ons daar doen, in ons behoeftes, ons skep dit en ons vereer baie keer die duivel wat ons optree is en ons voorde en ons terwyl God al die eer en afhanklikheid in ons lewens moet kry en ervaar. Ons baie keer moet ons versigtig wees dat ons versoekings nie so gebeur dat ons afgesny word deur ons optrede, deur ons maniere van God se afhanklikheid. Ons moet altyd bewus wees dat ons afhanklik is van God. Die grootste straf wat die mens gaan hê, die dag as hy weggewys gaan word van God, is nie om in die hel te wees. Dit gaan verskriklik wees. En ek gaan dit nou soms sê, die hel gaan verskriklik wees. Want dit gaan nie die grootste straf wees. Grootste straf gaan wees om sonder God te wees. Want selfs die sondaar wat God nie dien nie, ervaar nog steeds 'n genade van God. Dis hoekom die Bybel sê, God laat die son opkom vir die regverdige en vir die onregverdige. Die grootste straf wat is om heeltemal afgesny te wees. Want ons is 'n skep, as jy dit wil weet of nie, afhanklik van God te wees. Net soos Jesus het daar op 'n plek kom. Ongeag, hy was verskriklik honger. 40 dae sonder kos. Daar was nie kos nie. Hy het nie verbod om klippe in brood te vang, maar dit is nie God se wil nie. Kom ons baie keer in situasies waar ons dinge kan vang. Nou nie, ons kan nou miskien nou nie klippe in brood vang nie, maar ons het nie verbod om dinge te kan doen op eie krag. Maar dit sonde God. Moet ons op plek kom waar ons moet leer om God te vertrou. Om vir my te sorg. Dis wat Jesus gedoen het. En daarom, die dinge gedoen, het hy die versoeking weerstaan. So as jy ook, maak nie saak hoe honger jy is, dit is 'n fisiese ding. Maak nie saak wat sê al die fisiese goed, wat die mense om, norm is nie. En wat die versoeking is nie, moet altyd op 'n plek kom waar dit sal eindig, waar jy God sal vertrou met alles in jou, dat hy vir jou sal voorsien. Jy sien, ons leef juist in 'n era vandag, waar ons al hoe meer wil onafhanklik wil leef. Onafhanklik van sisteme, onafhanklik van mense, onafhanklik van God. En dit is juist hoekom nagmaal wat ons vandag gaan vier so belangrik is. Jesus sê en hy sê, so dikwels as jy bymekaar kom, onthou dit. Want dit laat jou onthou dat ek my lewe wat ek het ek nie gekry deur my goeie dade of deur dat ek 'n goeie mens is of dat jy wat ook al nie of deur dit wat ek doen nie. Maar alleenlik deur die lewe wat Jesus vir my en vir jou gesterf het, sodat jy kan leef. My afhanklikheid is dus nog groter as die besef van wat ek het rondom van God se afhanklikheid. Ek wil jou vandag uitnooi dat jy op 'n plek sal kom, en ek weet dis moeilik, dat jy God so sal vertrou. Selfs met die kleinste dingetjie. God so sal vertrou dat hy vir jou en vir my
sal sorg. Sal sorg in my lewe, sal sorg in my finansies, sal sorg in my gesondheid, sal sorg in my werk, sal sorg in my verhoudings, sal sorg in my optredes, sal sorg vir my toekoms, sal sorg dat ek die mens sal wees vir wie hy wil hê ek moet wees. Kan jy dit doen? Ja, baie dankie vir die genade in ons lewens. Elke dag word ons as mense versoek deur die duivel. Baie keer val ons daarvoor. Baie keer is ons vasgevang in sterke as gevolg van versoekings. Is die genade so groot in ons lewens. Dankie Here dat ons vandag kan bid en sê Here, help ons deur versoek. Help ons dat ons getrou sal bly om U te vertrou. Te vertrou in my lewe, vertrou in my alledaagse bestaan. Bid ek jy dat die Bybel sê ook dat U ons nie sal laat versoek word oor ons kragte nie, want U gee vir ons die krag. Bid ek jy dat ons deur die versoekings sal leer en sal groei. En dat ons altyd sal bewus wees van die krag wat daar vir ons is deur die dood van Jesus Christus. Want die woord sê deur dieselfde krag wat Jesus uit die dood het opgewek het, is in ons, met ons. En ek dankie daarvoor.